Goeienaand geliefdes, ons is nou weer vanaand in ons Nederlandse geloofsbelijdenis reeks en kom ons begin vanaand weer te praat oor die wonder. Is dit nie wonderlik nie, dit wat 1 Timoteus in vers 15 byvoorbeeld sê. Dit is 'n betroubare woord openbaring en werd om ten volle aangeneem te word dat Christus Jesus in die wêreld gekom het om sondaars te red. Nou, hierdie Christus Jesus wat in die wêreld inkom om sondaars te red, ontmoet jou in God se woord openbaring. Nergens anders nie. Kyk, ons het ons nou al geleer, ons God openbaar homself, en dit sien ons by Nederlandse geloofsbelijdenis, waar die skrif sien ons, dat ons God homself openbaar, en hy openbaar hom deur middel van 2 middele, eerstens deur die skepping, onderhouding en die regering van die hele wêreld, en daarmee op daardie openbaringsmanier vat die Here alles hier in die skepping, en hy maak dit van hierdie skepping woorde, letters, waarmee in jou hart inpraat, wat duidelik vir jou sê, God is hier. Niemand het verontskuldiging nie. Maar die woord, die openbaring van Jesus Christus wat in hierdie wêreld inkom om sondaars te red, daardie waarheid maak God bekend in sy woord openbaar. Ons kom vir derde week daarby begin stilstaan, die woord openbaring van die Here. En dis ook hoekom dit so belangrik is om te evangeliseer, die woord openbaring vir alle mense te gaan vertel. Jesus sê dit gaan die hele wêreld in verkondig, die evangelie aan die ganse mensdom. Hoekom? Want Jesus ontmoet jou alleen in die woord openbaring. 2 Timoteus 3 vers 15 tot by 4 vers 2 sê, jy ken, sê Paulus vir Timoteus, van kleins af die heilige skrifte wat jou wys kan maak tot saligheid deur die geloof in Christus Jesus. En dan sê hy vir Timoteus, verkondig die woord, hou aan tydig en ontydig, weerlê, bestraf, vermaan in alle lankmoedigheid en lering. Dis 'n wonderlike stuk evangelie dat ons wat God ontken en die waarheid van God onderdruk, en hy openbaar dit vir ons in die skepping, maar ons verag hom, dat hy na ons toe Jesus stuur en Jesus bekend maak aan ons in die woord openbaring. Nou wat hierdie wonder nou nog groter maak, is die waarheid wat ons bely by ons Nederlandse geloofsbelijdenis artikel 3. Hierdie woord openbaring van God is nie deur die wil van 'n mens gestuur of voortgebring nie, maar die heilige mense van God het dit deur die Heilige Gees gedrywe gespreek, soos die heilige Petrus sê in 2 Petrus 1 vers 21. 2 Timoteus 3 vers 16 sê dit ook, die hele skrif is deur God ingegee. En, baie belangrik, hierdie woord openbaring van God is absoluut waarheid en absolute gesag. En dit is waaroor ons hierdie week meer moet leer. Hierdie woord openbaring wat God vir ons gee, is absoluut waarheid en het absolute gesag. Kom ons gaan dieper daarop in. Die vraag is, hoe weet ons dat God se woord openbaring absoluut waar is en absolute gesag het? Ek het hier vir ons so 'n prentjie ingesit van God se woord openbaring, die groot storie. Dit begin by 'n goeie skepping in die begin, uit niks uit, in 6 dae. Alles wonderlik goed. Alles volgens 'n wonderlike skepingsorde, huwelik, gesin, bewerk, bewaak, heers, daar Sabbat. Alles deel van God se wonderlike skepingsorde. Toe gebeur daar 'n sondeval, 'n slang verskyn op die toneel, 'n slang wat praat en verlei die vrou, die mens doen sonde, kom onder die oordeel van God, maar dan is daar die moederbelofte, daar reg in die begin al die belofte van Jesus Christus wat kom en weer die koninkryk van God herstel op 'n nuwe hemel en onder 'n nuwe aarde. En dan gaan hierdie openbaringsgeskiedenis voort. Daar's 'n sondvloed, Noag en die ark, geweldig, die hele wêreld word vernietig as gevolg van die wêreldse boosheid, net Noag en sy gesin bly oor. Dan gaan die geskiedenis aan, uiteindelik die roeping van Abraham, uiteindelik Israel in Egipte, die 10 plaae wat gebeur, die Rooi See wat oopgaan, die Israeliete wat daar deurtrek, die mure van Jericho wat vul, profesieë oor Christus, die
tempel en die tempel erediens wat heen wys na Jesus Christus. Uiteindelik Jesus wat kom, die geboorte uit die maagd Maria, Jesus se prediking en sy wonderwerke, uiteindelik die kruisiging, Jesus wat sterf, hy word begrawe, opstanding op die derde dag, hemelvaart, en daar's verlossing vir almal wat in Jesus Christus glo, hulle kan deel in die koninkryk, hulle word uit 'n verlore wêreld gered, onder die koninklike heerskappy van Jesus Christus in, hy vat ons in 'n nuwe wêreld in, en die evangelie wat aan ons verkondig word, uiteindelik die wederkoms, 'n nuwe aarde, hel vir die wat nie in Jesus glo nie. Vraag is hierdie openbaring, hierdie woord openbaring, is dit absolute waarheid, het dit absolute gesag? Nou, baie sê nee, hulle ontken dit. Ons kom verlede week ook so 'n bietjie na hierdie ouens gekyk het, ou soos Friedrich Hegel sê, idees evolueer, ons moet werk met die evolusie van idees, en 'n God wat homself bekend maak en openbaar in 'n woordopenbaring is deel van 'n primitiewe wêreld, 'n voorwetenskaplike wêreld. Ons het nou in 'n moderne wêreld in beweeg waarin wetenskap vir ons antwoorde gee. Ons het nie meer 'n God en woordopenbaring nodig nie. Wetenskap sê in elk geval vir ons dat dinge soos wonderwerke kan nie wees nie, 'n mens wat op water loop, 'n opstanding uit die dood kan nie gebeur, maagdelike geboorte. Nee, wetenskap sê nee, dis nie hoe dinge werk nie. Ou soos G.F. Strauss sê, alles wat ons in evangelies leer oor Jesus is eintlik net gemeenteteologie. Dit is hierdie gemeentetjie van Jesus wat hierdie wonderlike helde vereer en vir die historiese Jesus gehad het, en toe skryf hulle uiteindelik 'n soort mitiese Jesus in die evangelies. Maar dis nie wie Jesus regtig was, net nie regtig die wonderwerke en goed gedoen en opgestaan uit die dode uit en so aan. Nee, dis nie hoe ons die Bybel moet glo nie, die wetenskap leer vir ons anders. Liberale teoloë sal sê, kom ons pas aan, en moenie so letterlik wees nie. Ou soos Rudolf Bultmann sal sê ons moet die Bybel ontmitologiseer, jy weet, van die mytes van die historiese Jesus af en ontdek die werklike Jesus wat by ons wetenskaplike mens kan inpas, en 'n goeie Jesus wat goeie dinge gedoen het en vir ons 'n voorbeeld is van hoe jy regtig lief moet hê en selfopofferend moet leef, maar iemand wat uit die dood uit opstaan en jou skuld voor God betaal deur vir jou plaas gevang het in jou plek, is dat nee. Dis iets wat pas by 'n primitiewe voorwetenskaplike wêreld. En soos Jacques Derrida, wat nogal 'n groot dryfveer binne die postmodernisme is, sê, jy weet, waarheid is relatief, elkeen het sy eie waarheid, 'n teks gee nie meer vir jou betekenis nie, die outeur van die teks gee nie betekenis nie, die leser gee betekenisse. So, dit wat jy in die Bybel lees, niemand kan regtig sekerheid daaroor hê nie, jy maak wel jou eie sekerheid uit die Bybel as jy dit lees, en jou waarheid kan jou waarheid wees, en my waarheid is my waarheid, en kom ons laat al die waarhede langs mekaar lewe. So, hoekom kan ons dan, te midde van hierdie ontkenning, hoekom kan Jesus se gemeente met groot vrymoedigheid glo, weet, bely, dat God se woordopenbaring absolute waarheid is en absolute gesag het? Nou, dis waaroor ons Nederlandse geloofsbelijdenis artikel 5 gaan. Heel eerste bely ons in artikel 5, ons glo ook sonder twyfel alles wat in God se woordopenbaring staan. Nie juis omdat die kerk hulle aanvaar en as sodanig beskou. Dus, wat vir ons vrymoedigheid gee om te glo, te weet, te bely dat God se woordopenbaring absolute waarheid is en absolute gesag het, is nie die kerk nie. Dis nie maar die kerk so sê, dat ek sê, okay, die Bybel, God se woord het absolute gesag en as absolute waarheid nie. Ook nie omdat argeologiese en wetenskaplike ontdekkings dit vir my wys en vir my sê nie. Ook nie iets soos die meerderheid mense om my nie. Sê nou maar ek word groot in 'n Christelike gesin en 'n Christelike familie en 'n Christelike volk, en dan lyk dit vas of die meerderheid hier om my is almal ouens wat die
woordopenbaring van God aanvaar as waarheid, dan sê ek, ek is goed omdat die meerderheid om my te doen, daarom sal dit vir my ook waarheid is. Of my geskiedenis, jy weet, ek kom uit die geskiedenis van Christendom, Afrikaner volk, met ons kultuur was nog altyd mense wat gesê het, maar die Bybel is die woord van God, en dit is absolute waarheid, en daarom aanvaar ek dit, want my geskiedenis sê dit vir my so. Nee, nie dit. Al hierdie dinge is nie die waarborg dat God se woordopenbaring absolute waarheid en absolute gesag het. Dit is so belangrik aan julle. As enige iets buite God se woordopenbaring die waarheid en gesag van die woordopenbaring moet bewys, byvoorbeeld argeologie of wetenskap, of ondersteun, soos die meerderheid of die geskiedenis of die kultuur, of verklaar dat die woordopenbaring werklik waarheid is, soos wat die kerk byvoorbeeld kan doen, dan beteken dit dat die woordopenbaring self nie meer die hoogste gesag is nie. Want hier is nou 'n hulpmiddel, hier is nou 'n kerk wat sê, ons die kerk, ek die paus, verklaar dat die Bybel is waarheid. Wie dan die hoogste gesag? Die Bybel of die kerk? Wel, die kerk, want die kerk verklaar dit. Of, as ek die wetenskap nodig het om vir my bewyse te gee dat die Bybel die waarheid is, wat het die hoogste gesag? Wel, die wetenskap, nie meer die Bybel nie. So nee, God se woordopenbaring is waarheid en het die hoogste gesag, omdat God se woordopenbaring so sê. Omdat die woord so sê, daarom is dit waarheid en hoogste gesag. Ons gaan 'n bietjie in op die uitsprake wat die woord oor homself maak. God se woordopenbaring is absolute waarheid en het hoogste gesag, want dit is deur God ingegee. Dit wat ons bely by ons Nederlandse geloofsbelijdenis artikel 3. 2 Timoteus 3 vers 16 sê, die hele skrif is deur God ingegee. So wie is hierdie God wat hierdie woord ingee? Nou is die God van waarheid. Nummer 23 vers 19 sê, God is geen man dat hy sou lieg nie, of 'n mensekind dat dit hom sou berou nie, sou hy iets sê en dit nie doen nie, of spreek en dit nie waar maak nie. Ons God is 'n God van waarheid, hy spreek waarheid. Dus, as hy die woord ingee, dan is dit 'n woord van absolute waarheid, met absolute gesag. En jy sien dit, as 'n mens bietjie deur 'n paar tekste werk, maar is nog baie meer, Psalm 12 vers 7, die woorde van die Here is rein woorde, silwer, wat gelouter is in 'n smeltkroes in die aarde, gesuiwer 7 maal. Daar's nie een stukkie fout binne in die woord van God nie. Psalm 19 vers 8 sê, die wet van die Here is volmaak. Daar's alles is volmaakte waarheid. Psalm 19 vers 160 sê, die hele inhoud van u woord is waarheid. Jesus sê in Johannes 17 vers 7, heilig hulle in die waarheid. U woord is die waarheid. Dus, God se woordopenbaring is waarheid en het die hoogste gesag, omdat God se woordopenbaring so sê. Nou, op hierdie punt kom daar kritiek in. Nou sal iemand sê, maar dit is ongeldig om so iets te sê, om te sê, God se woordopenbaring is waarheid en het hoogste gesag, omdat God se woordopenbaring so sê, is 'n sirkelargument. 'n Sirkelargument is om die einste ding wat jy probeer bewys, te hanteer as dit reeds bewys is, en so bewys jy eintlik niks nie. Ek sê, God se woordopenbaring is waarheid. Nou sê vir my, hoekom? Nou sê ek, want God se woordopenbaring sê so. En ek glo in God se woordopenbaring, want God se woordopenbaring is waarheid. Jy sien, hier word nou 'n hele sirkelargument gevoer, en ek kry nie bewysvoerings van buite af in nie, en dan sal hulle vir ons sê, vir ons wat Jesus se gemeente is, wat nou hierdie argument so voer, sal sê, dit is 'n sirkelargument, dit werk nie. Wat? As ons antwoord, dan ons moet so bietjie terug gaan onthou nou, ons het gesê, as enige iets buite God se woordopenbaring die waarheid en die gesag van die woordopenbaring moet bewys, dan beteken dit dat die woordopenbaring self nie meer die hoogste gesag is nie. Goed? So nee, God se woordopenbaring is waarheid en die hoogste gesag, omdat God se woordopenbaring dit sê.
En juist daarom het ons hierdie sirkelargument. En, nou moet ons nie dink, dis net ons wat sirkelargument het, hoor. Dis nie net Jesus se gelowige gemeente wat so bietjie dommerig bely dat God se woord openbaring waarheid is, omdat God se woord openbaring so sê nie, en so vanuit 'n sirkelargument redeneer nie, almal doen dit. Almal sê dit het 'n sirkelargument nie, net almal sê dit nie altyd. Byvoorbeeld, as ek 'n rasionalis is, of iemand wat sê, my rede is die maatstaf vir waarheid. Met ander woorde, ek sal sê, ek aanvaar nie iets vir die waarheid, nie voordat ek dit verstaan, dan sê ek, my rede is die maatstaf vir waarheid. Nou sê ek, hoekom? Hoekom sê jy, dat jy nie iets vir waar aanvaar, nie voordat jy dit nie kan verstaan? Sê jy, dan antwoord ek van dit, want dit is toch net redelik om te sê, ek sal nie iets vir waarheid aanvaar as ek dit nie kan verstaan. En hoekom sê ek dit? Ek weet dit is redelik, want my rede is die maatstaf vir waarheid. So daar's weer 'n sirkelargument. Jy sien, dit wat in jou lewe vir jou absolute waarheid is en absolute gesag is altyd 'n sirkelargument, want jy kan nie iets van buite af inkry nie, want dan word daai iets van buite af die ding met die hoër gesag. Of ek sou byvoorbeeld sê, sintuiglike waarneming is die maatstaf van werklikheid. As ek nie 'n ding sien, ruik, hoor, voel nie, dan is dit nie daar nie. Okay? Dan sê ek jou, hoekom? Want sintuiglike waarneming het nog nie 'n ander maatstaf ontdek nie. En ek weet dit, want sintuiglike waarneming is die maatstaf van werklikheid. So daar's dit weer, né? Sintuiglike waarneming is vir my die absolute waarheid en die absolute maatstaf. En ek kan nie iets van buite af inkry wat dit moet bewys nie, want dan word daar iets van buite af nou deur die woord gesag. So alle mense het hierdie ding van 'n sirkelargument. Jesus se gemeente is nie die enigste ouens wat dit het nie. Die verskil tussen Jesus se gemeente en die wêreld is dat Jesus se gemeente sê God se woord openbaring is waarheid en die hoogste gesag. Hoekom? Omdat God se woord openbaring so sê. Nou is daar 'n volgende vraag. Hoekom aanvaar Jesus se gemeente God se woord openbaring as die hoogste gesag en nie my verstand nie, of my sintuiglike waarneming, byvoorbeeld nie? Wel, ons Nederlandse geloofsbelijdenis artikel 5 sê, ons glo ook sonder twyfel alles wat in die woord vervat is, nie juis omdat die kerk die woord openbaring as sodanig beskou nie, maar omdat die Heilige Gees in ons hart getuig. Weet jy, sonder die Heilige Gees se getuienis in jou hart, sal jy nooit die woord aanvaar nie. 1 Korintiërs 2 vers 14 sê, die natuurlike mens neem die dinge van die Gees van God nie aan nie, want dit is vir hom dwaasheid en hy kan dit nie verstaan. Jeremia 6 vers 10 sê, kyk, hulle oor is onbesnede, sodat hulle nie kan luister nie. Kyk, die woorde van die Here is vir hulle smaak, en hulle het daar geen behae in. Johannes 3 vers 19 sê, die lig het in die wêreld gekom, Jesus in die woord openbaring, en die mense het die duisternis liewer gehad, as die lig. Ons kies vir teen die woord openbaring, vir die leuen. Johannes 8 vers 43 sê Jesus, waarom ken julle my spraak nie, omdat julle na my woorde nie kan luister nie. Ons sondegevalle natuur het hierdie krisis van ons totale onvermoë om God se woord openbaring vir waar te aanvaar. En ons sal nog meer hieroor leer, soos ons deur op Nederlandse geloofsbelijdenis beweeg. Vir nou is dit belangrik om dit te sien, sonder die werk van die Heilige Gees in ons lewens aanvaar ons nie God se woord openbaring vir die absolute waarheid en die absolute gesag nie. Jesaja 42 vers 7 sê, Jesus kom om blinde oë te open, om uit te lei diegene wat in duisternis sit. Ons het Jesus se verlossingswerk in ons nodig. Hy moet die inisiatief neem, die verlossing begin. Handelinge 16 vers 14 sê, 'n vrou met die naam van Lydia het geluister, die Here het haar hart geopen om ag te gee op wat Paulus gesê het. Jy sien, ons het nodig die werk van die Heilige Gees in ons lewens om die woord as absoluut waar en absoluut gesagvol te erken en aan te neem en in dit te glo. En wat dan wonderlik is, die Heilige Gees gebruik juist die woord en die prediking van die woord
om in ons harte te werk om die woord te aanvaar. Jakobus 1 vers 18 sê, dat God het ons voortgebring deur die woord van die waarheid, in die prediking van die woord, daar in die huisgodsdienst, daar in die katekisasie, daar is die Heilige Gees besig om die woord te werk en jou te oortuig. Dan, wanneer jy uiteindelik by die oortuiging kom, dat hierdie woord regtig ook die waarheid is vir my in my lewe, dan is dit die werk van die Heilige Gees. 1 Petrus 1 vers 23 sê, julle is wedergebore deur die lewende woord van God, wat tot in ewigheid bly. Nou, ek sou graag 'n praktiese toepassing wil maak. Kom ons maak daai praktiese toepassing in volgende week. Ek dink ons kan regtig nog volgende week ook weer hierby stil staan met by 'n praktiese toepassing van hoe die Heilige Gees deur die prediking van die woord jou bring by die aanvaarding van die gesag van die woord. Maar kom ons staan eers by hierdie vir hierdie week. Ek dink die belangrike ding wat ons hier moet raak sien is God se woord openbaring is absoluut gesaghebend, absolute waarheid, want die woord self sê so. Ons het geen bron van buite af nie, want as ons 'n bron van buite af kry, dan word daar die bron die hoogste gesag. Nee, God se woord is die waarheid, want God se woord sê so. En die Heilige Gees bring jou by die aanvaarding van hierdie waarheid. Nou maar, laat dit goed gaan met julle vir die res van hierdie week. Baie sterkte ook vir julle.